Konstabel Basson, se eerste nagdiens. Konstabel Basson begin vandag sy eerste nagdiens nadat hy herindiens geneem is in die Suid-Afrikaanse polisie. En vanaand is die aand wat hy hierdie klein Vrystaatse dorpie 'n bietjie gaan wys hoe word daar wet in orde gehandhaaf. Hy was daarom lank nie meer in die polisie nie en sy hart was nie in sy werk nie. Hy stap na die drankkabinet toe met bewenaande maak hy dit oop, haal 'n bottel brandewijn uit en hy gooi vir my lekker stywe dubbeldop en hy laat het so starig in sy keel afgly. Niks bekommer dat iemand hom gaan ruik nie, want hy moes nou vertel, die stasiebevelvoerder besoek nie na nagdiens nie. En sy sak is vol lekker, so niemand gaan het ruik nie. So hy is reg vir aksie en hy is slim. Hy weet net alles. Beter as die kommissaris van die Suid-Afrikaanse polisie omstel. Hy is nou baie braaf. Trek sy uniform reg. Trek sy holster wat ook omtrent twee grootste groot is vir hom reg. Put sy groot pet op sy kop en hy druk die bril terug. En daar gaan hy nou stasie toe. Hy kom by die stasie, doodstil is alles daar. Hy gaan sit op een stoel, sit sy tene boop die tafel, sit sy pet so half oor sy kop en nadat hy al die inskrywings gemaakt het, wag hy nou vir enige aksie vir hierdie nacht wat nou voorlê. Nou ja, nou sit Konstabel Basson daar in die aanklaagkantoor. Konstabel Norkie is buite. Hy het al sy inskrywings gemaak en nou is hy verpelig. Nou is hy doodgerus en hy gaan sit achter oor in een stoel en hy sit sy voete bo op die tafel en hy raak aan die slaap. Hy is ons nou veilig. En die volgende wat hy hoor is Non, Konstabel Basson. Maar jy sien net bene, pet en bril en stoel trek, soos wat hy probeer op aandag kom. Hy staan daar so verboue reed, sonder een pet sal hier hy die stasie bevelvoerder. Non, meneer, sê. Hoe lyk het hier so? Jy doodstil, meneer, doodstil. Nou, Konstabel Basson geef vir my die dienstregister aan en boek daar vir my en my vrou uit op dienst, asseblief. Maar meneer, dan nou weg? Ja, Konstabel Basson, ek gaan nou weg. Maar die tyd van die nacht? Ja, nou wat is ons nacht staan? Nee, ek is moes hier so. Konstabel Basson, ek gaan een beetje halle werk doen vanaf. En daarom vat ek my vrou saam. Want ek soek nie een klom stories in hierdie dorp rondleen. Wacht, ek vraag wat meneer gaan doen. Ja, ek gaan voorleedienste doen by mevrou Koetseese plaas. Meneer, kan ons nie alleen soen toe gaan nie. Ken meneer dan nie die story nie? Nou, wat is die story? Hulle sê, man, ek vreeslik gedrink en hy was verskrikkelijk jaloers en nou pla hy vir haar daar by die huis. Ach meneer, asseblief kan ek nie saam gaan, want ek ken van hierdie goede. Ek sal meneer help, asseblief meneer, so wat hy. Ja jong, alhoewel die voertuig baie klein is voor, kan jy maar saamry. Maar wie gaan die aanklag kan voorwin, my man? Nee, ek sal vir Konstabel Norkie roep, meneer. Nou ja, dan doen jy so. Maar nou, moet ek eerst beskryf hoe lyk hy. Nee, ek bedoel nie, hy het self met hom gespot. Hy is klein en hy is maar en hy het eil rooi brein haartjies en hy het groot bakore, maar sy bril wil ook nie op sy oog bly nie. En het bly afsak na sy neus toe. En kort moet hy die bril terugtrek.
en as hy loop, loop hy nie se gaans. Toe kry hy nou die bynaam van gaansie. Nou kan jy jou voorstel hoe dit nou gelyk toe hy nou geval het en hoe hy probeer opstaan het, maar nie te min. Die statiebevelvoeder sê vir hom, Konstabel Basson, geef my die diensregister asseblief en vat die voorvalle boek en boek my en my vrou aan diens asseblief. Mama, my meneer, gaan meneer nou werk die tyd van die nacht? Ja, hoekom nie? Ek het een speciale werk om te doen. En vrou, ek vat haar saam vir stories versprei te voorkom. Maar waar gaan meneer heen? Basson, wat wil jy alles weet? Nee, ek wil maar nie, ek vraag maar nie, meneer. O, ek gaan na die wederweek hoe sê sy plaas toe. Hulle plaag loe daar. Maar meneer, jy kan ons nie alleen gaan nie. Het jy dan nou nie gehoor nie? Dit is vreeslik daar. Wat het ek nie gehoor nie? Hulle sê, haar man spook daar. En hy het verskrikkelijk gedrink. En hy is verskrikkelijk jaloers. Nou wil meneer soen toe gaan. Saam met my vrou alleen. Kan ek nie maar saam gaan nie? Konstabel Basson, moet jy nou nie vir jou staan en lach hou met klom storiekies nie? Ek gaan net ondersoek instel. Asseblief meneer, kan ek saam gaan. Ek ken van hoe om met hierdie spooke te werk. Ek sê vir meneer, ek weet van. Ja jong, maar wie gaan die stasie beman? Nee, ek sal maar vraag vir Konstabel Noordkie tot ons terugkom. Nou maar ja goed, die vangla is maar bietjie tuin voor, maar jy kan maar saamry. Ek is moes maar maar meneer. Nee, dis goed, jy kan maar saamry. So gebeur het nou, dat ons drie nou voor in die voertuig sit. En nie begin hy gesels, en hy gesels. En hoe meer hy gesels, hoe meer geïrriteerd raak die statiebevelvoeder. Maar hy hou aan gesels. En ek is nieuwsgierig, want ek wil nou weet, hoe kry hy nou al hierdie storiekies vandaan? Nou ja, nou sit ons hier onder die slaapkamervenster. Alles is donker. Die statiebevelvoeder het een sigaretpapiertjie boor die liggie van die radio gesit, dat dit nou ook nie in ons oor skyn nie. Nou sit ek deur die venster en kyk na die lig. En ek sien die maan lyk so bleek wit en so overflinterde ou wolkie wat so by hom verby sweef, met hierdie boomtakke wat kaal is, wat hulle arms na boon te wys, soos of hulle vraag maak ons warm. Nou sit ek in vervoering na hierdie prentjie en kyk. En nou gaan sie, die vaak het hom nou gevang. Sy kop begin voor en toe. Nou moet ek ook sê, die oore het ook die pet op die kop gehou. Nou trek die pet ook al hoe nader raar afval toe. Nou sit ek vir hom en kyk en nou kyk ek nou weer hier in my vervoering en die volgende oomblik gaan daar een klomp ganse af. Dit klink soos een klomp vals mans in een mannekoor in een symfonieorkest. En jy hoor net dieren te oopvlieg. En ek sien net, daar gaan die een die kant toe, daar gaat hy gaan sê, kapelig plat op sy rug, lê hy nou hier by hierdie deur, in die stof met sy voete bo in die lig, bene reguit voete bo in die lig, en ek sien nie waar die stasiebevelvoeder nie. Nou sit ek hier in, van die skrik het ek my knie teen die radio gestam, en hy is nou nerf af, en dit brand. En ek is nog besig om te kyk, wat kan ek nou doen aan hierdie knie wat nou so brand, en ek bekommer nou, wat gaat nou hier aan? Tref iets my teen my kop, maar ek gil. Kyk, ek het so hard gegil, ek het net geskree, eina wat die duivel gaan hier aan?
Mevrouw, ek weet ook nie, maar ek soek my bril, ek soek my bril. En jy sien net stoftrek. Ek sê, waar is jy? Ek is op die grond en ek kry nie my pet nie en ek soek my bril. Man, gaan achter die stasie bevelvoerder aan, wat hy kan in gevaar wees. Gaan help hom. Ek soek net my bril. Ek moet my bril kry. Man, klim in die voertuig. Ek kan niks sien nie. Gee jou hand, ek sal jou in die kar intrek. Nee, ek moet my bril kry. Maar nou sit ek hier met 'n knop langs my slaap en 'n stikkende kneef en redelik boos. Want hy kan nie sy bril kry nie en hy soek sy pet en my man is weg. Ek weet nie waar is hy. En ek is te bang om uit te gaan, want dit is pikgiet swart donker buitekant. En ons weet nou, ons mag nie skiet nie. Nou ja, so tussen die stof wat trek en die bril soekery en die pet soekery en die stof wat trek, ry ek iets so swaal en goed oop brandewyn. En ek wonder, maar is die man mal, maak hy vuur? Of wat die duivel gaan nou hier aan? En ek roep na hom, ek sê klim in die voertuig. Maar hy soek sy bril en hy soek sy pet. En hoe meer ek vir hom sê, kom vat my hand, ek sal jou in die voertuig intrek, hoe meer sê hy soek sy bril en hy soek sy pet. Nou ja, op die einde van klim hy toe nou maar in die voertuig, die bril sit half skeef, die pet sit nie behoorlik op sy kop nie, en sy voete vroetel, en dit vroetel, al hier tussen my bene deur. Ach nee man, wat soek jou bene hier tussen my bene, kom en sit jy, kan jy nie stil sit nie. Ek soek my skoene mevrou, wil jy vir my sê, dis 'n skoen wat my getref het. Ek weet nie mevrou, maar ek soek my skoene, ek het nie my skoene aan nie. Ek is so kwaad, ek kan slange vang. Maar hierdie ouetjie soek sy skoene, sy bril sit skeef, sy pet sit skeef. En die stasie bevelvoerder is weg. En is donker en ek is te bang om uit te klim om hom te gaan soek. Want ek mag mos nou nie skiet nie, nou is ek nou bang. Nou sit ek daar en ek dog nou, gaan nou gaan sien van my help en my beskerm. Intussen moet ek hom beskerm. Ek sê, man, dis mos nou nie waarvoor jy saamgekom het nie. Jy dan nou vir my vertel, hoe kan jy alles doen? Nou sit jy hier en soek jou skoene. Ja, mevrou, maar ek wil maar net voorsorgstrek. Man, wat is voorsorg? Jy praat twak. Gaan soek die stad in die selfvoede. Maar ek weet nie waar sy nie. Ek wil net my hoed opzit. Nou ja, ek het hom toe nou maar gelos en hier kom die stasie bevelvoerder na 'n hele lang ruk aan en hy klim in die voertuig en hy sê ek weet wat dit beteken. Die stasie bevelvoerder sê die sleutel in die voertuig en hoorterend probeer hy die voertuig aan die gang kry en ruk trek ons toe nou daar weg en ons ry, maar niemand praat te woord nie. Doodstil. Na ruk, vroetel ou gaansie nog steeds hier onder by sy voete. Maar hy waag dit en hy vra vir die stasiebevelvoerder, wat het gebeur? Konstabel Basson, hoe durf jy my nou nog vra? Ek soek jou morgenoggend 8:00 in my kantoor. Het jy my gehoor? Wat se polisman is jy? Meneer, was daai ou baie kwaad, want hy het my hart uit die kar geruk. Man, gaan praat aan 'n plek nonsens. Ek sê nou vir jou, 8:00 in my kantoor morgenoggend, het jy my gehoor? Ja, meneer, maar was hy baie kwaad, meneer? Ek tog, o, vader kan die man dan nou nie verstaan, maar in elk geval, hy vra weer, man, Konstabel Basson, dit was die plaasvolk wat haar bang maak, wat haar van die plaas af wil hê. Kan jy nie verstaan nie, wat se type polisman is jy dan? Ek verstaan nie, meneer.
Jy verstaan nie. Jy soek 'n spook en ek soek mense wat 'n vrou bang maak. Nee man, ek sê vir jou, môreoggend 8:00 in my kantoor sal ek jou 'n paar lesse gee van hoe 'n polisieman optree in 'n voorlê situasie. Het jy dit my gehoor? Ja meneer. En dan, o nee, kyk nou praat ek ook nou nie meer verder nie. En hy is toe maar ook doodstaan. Ons het hom gaan aflaai en ons in die motor geklim en huis toe gery. Ons het ons byna dood gelag. Nou ja, môre se storie sal homself vertel.